Daar is 'n groot verskil tussen iets wat gratis is en iets wat goedkoop is. Gratis beteken dit kos jou niks om te ontvang nie. Goedkoop beteken dit kos niemand enigiets substansieel om dit te maak nie. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe. Ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. En dis presies waar geloof so dikwels ontspoor. Ons dink omdat genade gratis is, is dit goedkoop. Paulus sê in Efesiërs 2 vers 8 tot 10, uit genade is jy gered. Dis die evangelie in 'n enkele asemteug. God se redding is nie vir verkoop nie. Dit is geskenk aan jou. Jy kan dit nie koop nie, verdien of verhandel nie. Maar let op wat hy dadelik byvoeg in daai teksgedeelte. Ons is sy maaksel, geskape om goeie werke te doen. Met ander woorde, genade is nie die einde van die storie nie. Dis die begin van 'n nuwe lewe. Die probleem is dat baie mense die geskenk ontvang, maar nooit die verpakking oopmaak nie. Hulle sê ek is gered en gaan dan aan soos altyd. Maar die genade waarvan Paulus praat, laat jou nie ongeskonde nie. Dis nie net vergifnis nie, dis nuwe skepping. Dis soos asem. Jy kan dit nie koop nie. Maar as jy dit regtig inasem, verander dit jou hele liggaam. So verander genade jou hele menswees, jou ritme, jou prioriteite, jou houding teenoor mense. Jy begin leef as iemand wat self genade uitasem. Nou by SA Gemeente sê ons, ons is die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Nie omdat ons beter is nie, maar omdat ons 'n netwerk van genade wil wees. Mense wat gratis ontvang het en nou vrylik gee en deel. Hier leef ons met oop hande. Ons bedien, gee, vergewe, dien. Nie om goedkeuring te verdien nie, maar omdat genade in ons vloei soos asem. En dis hoekom genade nooit goedkoop is nie. Want alhoewel dit jou niks kos om te ontvang nie, verander dit alles om dit te leef. Dit vra jou tyd, jou ego, jou trots, jou bereidheid om anders te kyk. Maar dis 'n goeie prys, want dis die prys van vryheid. So, dalk moet ons die vraag anders stel. Nie het ek genade ontvang nie, maar het genade my gevorm? Nie is ek gered nie, maar word iemand anders deur my lewe nuut gemaak? Gratis, ja. Goedkoop, nooit nie. Want ware genade kos altyd jou ou lewe en gee jou die nuwe een in ruil daarvoor. Tot môre, mooi loop.